Goeiedag en baie welkom by ons midweek uitsending. Dit is die 5de April en dit is Heilige Woensdag, soos hulle sê. Ons is in die Heilige Week, Groot Lijdensweek, voor Paasfees, voordat ons herdenk wat Jesus vir ons kom doen het aan die kruis en sy lijdensweg en ook in sy opstanding en sy oorwinning. Ons gaan môre aand, donderdag aand, om 7:00 'n fokusdiens hê, waarin ons net weer ook die oomblikke van die nag waarin Jesus verraai is gaan besoek en met interessante invalshoek, so ons nou jou uit, kom môre aan 7:00, kom deel in daardie tyd wat ons saam het, dis 'n tyd ook van refleksie, dan vrydagoggend het ons ook 'n paar oomblikke saam vanaf 9:00 tot 12:00 van ons stil nagmaal, jy ken al die prosedure daarin, en sonoggend is ons opstanningsfees om 9:00 in ons erediensttyd. Voordat ons na vandag se teks gaan kyk, kom ons word stil en ons bid saam. Here, ons gebed is dat U ons sal deurdrenk met U woord, dat U ons sal onderrig, dat U in ons 'n leerbare gees sal gee. Here, dat ons sal bly erken dat U woord lewe is. Help ons om U te vind. Help ons om te leer by U en dit in te neem, ons eie te maak en om daar volgens te leef en te laat leef. Amen. So ons lees weer ons sonnagteks wat ek ook op ons video uitgesaai het en dis Psalm 118. Ek gaan weer eens uit grepe daarvan hanteer en natuurlik ook na ons vrae daaroor gaan loer. Kom ons lees uit die 2020 vertaling saam. Prys die Here want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Laat Israel sê, vir ewig duur sy troue liefde. Laat die huis van Aaron sê, vir ewig duur sy troue liefde. Laat die wat vir die Here ontzag het sê, vir ewig duur sy troue liefde. In my angs het ek geroep, Here. Hy het my geantwoord, die Here het my ruimte gemaak. Die Here is vir my. Ek sal nie bang wees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Sy sonig ook gehoor dat hierdie die eerste deel is wat gewoonlik buite die tempel gesing is voor hulle by die poorte ingegaan het en dan sluit ons by die tweede deel aan waar hulle nou ingaan in die tempel en dan binne dan verder gaan met hulle lof. En ons lees vanaf vers 19. Maak vir my die poorte na geregtigheid oop. Ek wil daardeur ingaan. Ek wil Here prys. Dit is die poort na die Here. Regverdiges mag daardeur ingaan. Ek wil U prys omdat U my geantwoord en my te hulp gekom het. Die klip wat die bouers afgekeer het, het die hoeksteen geword. Van die Here het dit gekom. Dit is 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons juig en ons om in hom verheug. Ag Here, verlos ons tog. Ag Here, gee tog voorspoed. Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons seën julle uit die huis van die Here. Die Here is God. Hy het vir ons lig laat skyn. Voer met gevlegde takke die kringdans uit tot by die horings van die altaar. U is my God en ek prys U. My God, ek wil U verheerlik. Prys die Here want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Goed. Koopies het gereed om na ons vrae te kyk en notas te maak daaroor. So kom ons gaan vra ons vrae wat al so bekend is aan ons. Wie is God? Kom ons gaan kyk watter sinne ons ook uit hierdie teksgedeelte kan begin met God is. Kom ons kyk. God is goed en sy troue liefde is vir ewig. Ons lei dit af uit daai refrein in hierdie gedeelte nê. Daarom is God 'n refrein van lof waardig. God is ook die God van geregtigheid, nee, hy praat van regverdiges, wat na die regverdige God toe gaan. Hy is die heilige God en hy maak heilig en heel. Sy regverdigheid het daarmee te doen met heiligheid en heel wees, nee, skoon en rein, maar ook heel en reg voor sy oë. Dit is iets wat hy doen, hy is die God van geregtigheid. God is ook die God wat gebede beantwoord. Hy bring uitkoms en lig. O, dis 'n wonderlike gedagte ook wat mense so baie lank kan stilstaan by uit hierdie Psalm uit.
God is ook die een wat ruimte maak vir ons, en wat vir ons is, nie teen ons is nie. Ons wat sy naam bely, ons wat in Jesus glo, hy is vir ons, en nie teen ons nie. En dan kan ons met vrymoedigheid ook sê, God sy hart is oop, sy deur is oop, sy oor is oop. Hy is die God wat beskerm, hy is die God wat vrees verwyder. God kyk ook anders as mense, en hy hef hulle op wat misgekyk word. Daai klip wat deur die bouers afgekeur is, Israel uiteindelik dit as metafoor vir hulle self gebruik, hierdie onbelangrike klein volkie wat misgekyk word. God het hulle onder almal uitgekies om die belangrike klip in sy helsgeskiedenis te word. Net soos Jesus wat afgekeur was deur mense, het die belangrikste klip geword in ons redding, in God se huis wat hy bou. God kyk anders en hy hef hulle op wat misgekyk word. Elke dag is die dag van die Here. Ons sien dit so sterk in die Psalm. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Sy genade is elke môre nuut, nê? Nee, klaag deur 3 woorde. En daarom wie van sy liefde, as gevolg van sy liefde sal ons ook nie vergaan nie. So ons kan daar iets aflei al reeds van wie ons is. Ons tweede vraag. Ons is God se mense en ons is ingesluit in die wat God se lof besing en verkondig. Daai ritme in die eerste verse. Israel moet getuig. Die huis van Aaron moet getuig. Daai hulle wat God verteenwoordig, nie die Leviete, God se priesters moet getuig. En dan elkeen wat die Here dien, elkeen wat ontzag het vir hom, elkeen wat eerbied en respek en vrees vir die Here het, moet sy lof besing en verkondig. Ons is kosbaar vir God. En daarom hoor hy en verhoor hy ons gebede. En met ander woorde, iemand het eendag hoor gesê wat vir my so mooi gestel is, ons is as gevolg van Jesus in God se goeie boekies. Hy wat ons vir hom is, beteken dit ons is kosbaar vir hom. Ons word met ander woorde beskerm en ons hoef nie in vrees te lewe nie. God is die God wat vrees verwyder en kalmte bring. Ons is geseëndes wanneer ons in die naam van die Here kom. Wat beteken dit spesifiek? Ons is juist geseënd omdat Jesus in ons plek sterf, ja, maar dit gaan verder. En hierdie psalm verduidelik, ons is juist daai geseëndes wanneer ons God se belange ken en dien tot sy eer. Dan is ons geseënde mense. Ons is ook God se salwing aan ander mense. Die kanaal met ander woorde waardeur sy seën na ander vloei. Dit is wie ons is. Wat se opdragte hierdie teks. Ek dink hierdie laaste een gaan ons weer by kom en ons moet dit beam. Daar's 'n keuse wat ons maak. Gereeld sien ons in hierdie Psalm die woorde ek wil die Here dien. Met ander woorde, ek wil die Here se lof besing. Met ander woorde, kies om God te loof en te eer. Soek na jou refrein van lof. Hierdie Psalm se mense het dit in 'n koordans gedoen met takke gewyf. Ons het dit juis op Palm Sondag gelees want hulle het hierdie woorde geleen uit hierdie Psalm uit. Daardie dag toe Jesus met die intog in Jerusalem ingegaan het op 'n donkie se rug, het hulle juis gedans en gesing en dit was 'n gewoonte, 'n geloofsgewoonte van die antieke mense, hulle koordans en die wyf van takke. Maar kies om God te loof en te eer en soek na jou refrein, dit wat jy oor en oor kan sê oor God in jou lof. Roep na God, skuil by God, word kalm by en in God. Word kalm ook in God. Getuig van sy troue liefde. Getuig van gebede wat verhoor is. Gebedsverhoring. Ons moet nie stil bly. Ons moet mense bemoedig daarmee. Wees 'n kanaal van God se salwing vir mense om jou. Met ander woorde, seën ander mense met wat ook al jy geseend is. Met jou tyd, met jou vreugde, met jou vriendelikheid, met jou lewensmiddels. Dit waarmee jy geseën is, jou gawes. Ons kan soveel dinge in hierdie lys byvoeg. Ken en staan vir God se belange. Soek na God se belange. Ken en staan vir God se belange. Dan is jy iemand van geregtigheid. Hef ook ander mense op rondom jou. Kyk dieper en sien mense se potensiaal raak. Wat in hierdie teks herhaal, my twee dinge wil ek vandag uitdring. God is refreine van lof waardig.
Ons kan altyd aanhou en ek het al gesien hoe word 'n mens net opgelig as jy in 'n moeilike donker situasie 'n refrein het van lof teenoor die Here. En dit het ons ook in daardie oomblikke ophef. God se oor is oop, sy hart is oop, sy deur is oop. Hy is vir ons en hy het ruimte vir ons. En daarom het ons rede tot lof, tot 'n refrein. Lees weer die teks in jou eie tyd en maak nog notas. Gaan lees die hele psalm. Ons het ja, vanaf vers 7 tot 18 glad nie eens hanteer nie. Daar's net nie genoeg tyd nie. Maar gaan lees en maak nog notas. Kom ons word stil en bid saam. Here, dankie. Dankie dat U lofwaardig is. Dankie dat ons 'n refrein kan hê. 'n Refrein wat inpas kom met hierdie woorde. Loof die Here want hy is goed. Want sy liefde is daar geen einde nie. Sy liefde duur vir ewig. Dankie dat ons ingesluit is daarin. Ons wil U net loof en prys. Ons kan dit nie genoeg doen nie. Dankie vir die woord. Dankie dat ons die woord kan lees. En dat ons ook in hierdie tyd in 'n ritme van lof kan vier, Here Jesus, wat U vir ons kom doen. Dat ons dit kan aangee aan ons geliefdes, aan ons kinders, aan elkeen wat oor ons pad kom. Mag ons ook daardie fokus bou, ook in hierdie dae wat kom. En daarna, ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Mag jy regtig verder 'n geseënde dag hê en 'n geseënde Paasnaweek vir u elkeen. In die naam van ons Here Jesus Christus.